welkom terug na my channel. Ek was 'n rukkie weg gewees, maar ek is nou weer back on track met waar ek moet wees en so aan. Vandag gaan ek net 'n klein bietjie praat oor wat gebeur na skool en basically oor as jy eie besigheid wil begin of jy moet gaan swat en sekere goed wat ek gedoen het na skool wat ek wens ek anders gedoen het en wat ek sou anders gedoen het en net 'n bietjie tips vir mense wat dalk nou klaar maak met skool of wat nie seker is wat hulle moet doen met hulle lewe nie. Gaan ek net my ondervinding deel. Seker die grootste geleentheid wat ek gemis het is terwyl ek op skool was. Dit is soos die beste plek vir jou om jou entrepreneurskap te beoefen. Daarso is 'n hele mark van mense wat dieselfde belangstelling en needs het as jy. So jy weet wat jy wou gehad het op skool. Soos ek weet toe ek daar was, ek het hierdie groot soos need gehad vir gesonder kos wat nou natuurlijk obvious is by skole, maar toe ons op skool was, wat soos redelijk onlangs nog is, was daar net die snoepie met sy brownies en snack wedges en pies en klop goed wat regtig nie goed was vir jou. So daar was 'n groot geleentheid vir my gewees om te begin om die gesonder kos self te verkoop. So vir almal wat op skool is en jy weet jy wil enige eie besigheid hê, oefen dit terwyl jy op skool is. Daai is die beste opportunity vir jou om geld te maak en om te oefen en te sien waar is jy goed en nie goed nie. Ek is nie die enigste persoon wat so voel nie en met baie mense wie ek praat sê hulle, as hulle net op skool geweet het hoeveel geleentheid daar vir hulle was om 'n besigheid te begin. Dan maak jy klaar met skool en dan moet jy bepaal wat jy die res van die lewe wil doen. Baie mense gaan swat en hulle gaan doen presies wat hulle gaan swat en hulle werk die res van die lewe in daai beroep. So jy kry mense wat sê net maar onderwys gaan swat vanaf hulle klein was, het hulle geweet hulle wil 'n juffrou word en toe hulle klaar maak met skool toe gaan swat hulle onderwys en hulle gaan vir die volgende 30 jaar onderwys gee en hulle is completely happy daarmee. En dan kry jy jou ander mense wat soos ek is wat hele lewe lank nie geweet wat ek wil wees nie. En op 'n stadium het ek net soos hierdie goal vir myself geskep van soos ek wil soos hierdie skyscraper gebou hê en ek wil die basis van my eie plek en ek wil nie vir iemand werk nie. Maar om dit te doen, moes ek 'n stap neem na skool en ek het nie geweet wat daai stap is nie. So vir my was die logiese stap gewees om na skool te gaan swat. Ek het 'n algemene BCom-graad in besigheid gaan doen en my ouers omtrent seker altesaam vir daai 3 jaar tussen 500.000 en 1 miljoen rand se onkoste aangegaan om swattings te betaal en verblyf en petrol en sakgeld en wat ook al alles. En as ek nou terugkyk en ek kan dit oordoen, sou ek nie gaan swat het nie. So as jy jou eie besigheid wil begin, vat dit van iemand wat uit ondervinding uit praat. Moenie voel jy moet gaan swat nie. Soos ek raai dit nie af nie as jy wil gaan swat gaan doen dit, maar as daar iets in jou is wat twyfel, sê eerder vir jou ouers, gee vir my daai 500.000 rand. En dan begin ek my eie besigheid en vir die volgende 3 jaar, alles wat ek wil weet, sal ek op Google lees, want glo my, al die antwoorde is daar. En ek sal daai 500.000 rand gebruik, of daai 1 miljoen rand gebruik en my eie besigheid begin. En foute maak en oorbegin en wat. Want wat jy in daai 3 jaar dan gaan leer, het way meer value as 'n stuk papier. Ek moet in dieselfde asem sê, as jy iemand is wat voel en jy moet eerlik wees met jouself hierso. As jy voel jy is iemand wat eerder gemaak is om vir iemand te werk en nie iemand is om jou eie besigheid te begin nie, is swat 'n baie goeie antwoord want dan het jy die stuk papier om aansoek te doen vir werk. Dit bring my na my volgende punt toe. Jy kry mense wat gemaak is om vir hulle self te werk en entrepreneurs te doen. En jy kry mense wat gemaak is om vir iemand te werk. En daar is nie fout met een van die twee nie. Daar was 'n baie lank hierdie stigma geweest dat entrepreneurs is mense wat gefail het in life en nie kon succeed in jou American dream tipe kry 'n werk, hê jou 2.2 kinders met jou white picket fence nie en dan het hulle entrepreneurs geword as soos 'n plan B. Dit het intussen verander. Ek voel daar's nie fout met een van die twee nie. Jy moet net die ability om eerlik te wees met jouself. Ek is al 20 ure 'n dag vir myself werk en nie eenmaal klaar daaroor nie. Maar as ek 8 ure vir iemand anders moet werk, dan wil ek weet hoekom en ek wil sien wat se value daarin en ek wil die return onmiddellik kan sien en ek wil weet daar is iets vir my in die greater picture as ek vir jou gaan werk vir daai 8 of 9 ure. En dit het my 'n terrible employee gemaak. En toe het ek my eie ding begin doen en ek geniet dit soveel meer. Ek gee nie om ure in te sit nie. Waar iemand wat naby aan my het gevoel dat hulle wil die hele tyd hulle eie ding doen totdat hulle vir iemand begin werk en gesien hulle gee nie om al daai ure in te sit vir iemand anders nie want hulle leer baie daaruit en die return wat hulle kry is goed en hulle wil nie die risiko dra van om jou eie besigheid te dra nie en hulle is gelukkig om dit. Dan as jy besluit het jy wil jou eie besigheid begin,
Ek het nou eers 'n paar maande my eie besigheid, so ek leer nog baie, maar 'n paar goed wat ek in hierdie laaste paar maande geleer het wat vir my baie value gegee het, is sê ja vir alles. Soos as iemand vra, kan jy vir my hierdie muur wit verf, dan sê jy ja en jy doen dit. En as iemand vir jou vra, kan jy vir my koek bak, dan sê jy ja en jy doen dit. As jy ja gesê het vir iets wat jy later agterkom en jy kan doen nie, dan kry jy iemand anders om dit te doen en jy cut your losses en jy gaan aan. En toe ek my besigheid begin het ek ja gesê vir elke moontlike werk wat ek kon kry en dit het my gehelp om te netwerk en om beter uit te figure wat dit is waaraan ek goed is, waarvan ek hou, waaroor ek passievol is ensovoorts. Dit het my ook geleer waarvan ek nie hou nie, my geleer om met kliënte te werk en my geleer om met geld te werk. Ek het op 'n stadium met 'n kliënt gewerk wat vir omtrent 6 of 7 maande lank vir my geld geskuld het en dit was 'n constant soos ding om daai geld uit daai kliënt uit te kry en ek het so baie geleer in daai tyd. So die advies wat ek het is sê ja vir alles en leer om dit dan na die tyd te doen. En as dit iets is wat jy nie kan doen nie, kry iemand anders om dit te doen, betaal hulle, sit jou make-up by, maak jou wins en gaan aan. En dit sluit aan by Google is jou beste vriend. Alles wat ek in my graad geleer het, kon ek op Google gekry het. En alles wat ek voor jaar gesê het terwyl ek my eie besigheid begin het, nie geweet het hoe om te doen, het Google my geleer om te doen. Tutorials op YouTube, berigte, blogs ensovoorts ensovoorts. So sê net ja vir alles en jy sal dit uitfigure, jy sal sien waaroor is jy passionate. Ek het altyd gedink ek wil in bemarking ingaan en nou is ek op 'n stadium wat baie meer die branding aspek van besigheid geniet en meer in 'n graphic design rigting ingaan en ek het dit uitgefigure deur ja te sê vir verskillende werke en projekte en toe uit te figure wat dit is wat ek wil doen. Dan jy kry mense wat soos hulle begin hulle eie besigheid en sê ja, maar ek gaan net projekte doen wat van hierdie bedrag af boontoe is. Ek het geleer doen elke liewe projekkie, maak nie saak hoe klein of groot dit is nie. Die leerproses en die exposure is baie meer value as wat daai randwaarde het van daai klein projek. So ek het al werk gedoen vir mense wat R200 ingebring het, maar dan het ek geleer iets niets geleer van die programme waarop ek werk of geleer van verskillende tipe persoonlikhede van kliënte, hoe om my admin stelsel in plek te kry. Allerlei klein goed het ek geleer. En wat ook al gebeur het is ek doen 'n R100 projek vir iemand en ek lewer 'n uitstekende diens aan daai persoon. Nie omdat ek amazing is nie, maar net omdat ek die value van 'n R100 projek teenoor 'n R100,000 se projek equal weeg, want dis 'n nuwe besigheid. En wat dan gebeur is daai persoon vir wie ek daai R100 projek doen, verwys my na iemand wat 'n R100,000 se projek het. En aan die einde van die dag het dit vir jou soveel meer ROI ingebring, as wat net daai R100 vir ingebring het, as wat jy dit so weggewys het. So doen alles. Dus elke werk wat vir jou aangebied word, vat dit, doen dit, execute dit tot die beste van jou vermoë, asof dit vir jou genoeg geld gaan gee om 'n private jet te koop en dan kyk jy vir die return wat gaan terugkom van dit dan. Nog iets wat vir my baie gehelp het en dit het eintlik half per ongeluk vir my uitgewerk is ek het my besigheid hanteer asof hy al klaar die size is wat ek wil hy eendag moet hê. So ek hanteer my besigheid asof dit al klaar 'n groot en suksesvolle besigheid is met mense wat vir my werk en ek wat totaal al 100% my inkomste daaruit kry. Die rede hoekom ek sê dit is iets wat jy moet doen is as jy jou besigheid hanteer soos 'n groot suksesvolle besigheid, gaan ander mense jou besigheid dieselfde hanteer en ook vir jou. Dit het al vir my baie besigheid ingebring deur die confidence te hê in my besigheid en dan aansoek te doen vir projekte wat eintlik bo my firmaplek is. So moenie na projekte kyk en sê ek kan nie daai projek doen nie want my besigheid is nog te klein nie. Hanteer dit. Jy sal dit kan doen. Jou besigheid sal dit kan doen. Jy sal die tyd en die ure en die mense en so kan insit om dit te kry. Daar's altyd 'n manier om rondom dit te werk. So definitief fake it till you make it. Maak asof jou besigheid so groot is as wat jy wil hê hy eendag moet wees en pak projekte en werke aan wat daai size besigheid sou kon hanteer het op daai stadium. Dan een van die grootste goed wat ek geleer het en wat ek definitief sal sê is een van die goed wat jy altyd moet implementeer in die besigheid. Maak nie saak hoe klein of groot die besigheid is nie, is om op te volg. Ons het al quotes gedoen vir kliënte en dan gaan daar 'n maand of so verby wat ons nie van die kliënt af hoor nie. Al wat ons dan doen is ons gaan terug, ons gaan kyk of die kliënt toe iemand anders gekry het om te doen. So sê nou dis 'n webwerf wat ons gedoen het, dan gaan kyk ons het hulle nou hulle webwerf 'n maand later. As hulle nie het nie, dan kontak ons hulle weer en vra, het julle toe iemand gekry om te doen? Is julle tevrede met die werk? Soek julle nog iemand? Wat was die rede hoekom julle nie ons gekies het om die projek te doen nie en is daar 'n manier wat ons rondom dit kan werk? So as ons te hoog gekwote, dan kyk ons of daar 'n manier is wat ons bietjie laer kan quote wat meer binne hulle firma plek is ensovoorts. So
volg altyd op met jou kliënte, veral mense vir wie jy reeds 'n kwotasie gedoen het. Laastens, branding van jou besigheid natuurlik, is dit iets waarvan ek glo dit is wat ek doen. Jy kan nie 'n besigheid hê as jou besigheid nie gebrand is nie. Hy moet 'n naam hê, hy moet 'n logo hê, jy moet iets hê waarna jy kan verwys, veral as jy nie kantore het nie. As jy van die huis af werk, moet daar iets wees waaraan jou kliënte kan voel hulle relate na 'n existing besigheid toe. En dit is nommer 1 'n website, nommer 2 'n logo en 'n branding wat vir jou besigheid 'n image gee. So as jy nie is in jou besigheid, stap nommer 1 is skryf vir jou website en 'n logo. En dit is dit. Dit is die raad wat ek het. As julle enige vrae het of voel daar's iets wat ek nie duidelik oorgedra het aan julle nie, kan julle comment hieronder. En dan sal ek vir julle antwoorde gee daarop. En indien julle hulp nodig het met enige iets wat te doen het met start-up van besighede of enige vrae het rondom dit, kan julle vir my kontak. Ek sal ook ons besigheid se links onder sit sodat indien julle hulp nodig het met 'n website of branding of so, dan is julle welkom om ons te vra om dit te help daarmee. Subscribe asseblief aan my channel as hierdie video helpful was. Gee dit 'n thumbs up en dan sien ek julle weer volgende.